Goeienaand, broers en susters, en welkom by ons aanbiddingsdienst met sang en gebed vir woensdag 19 april. Vanaand is ons onder die thema, Julle sal seën wees vir baie. Ons open dus ons aanbiddingsdienst met sang en gebed, deur saam te sing gesang 424, verse 1 tot 4, versie 106. Gesang 560, gesang 560, verse 1 tot 4, versie 33. Thank you.
Ons verneem die dag voorde vir Woensdag 19 April. Ek het julle verlos dat julle 'n seën kan wees. Sagaria 8 vers 13. Nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets as uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God. 2 Korintiërs 3 vers 5. Ons gesangvers: op niemand buiten u sal ons vertrou nie, op mense krag en hulp wil ons nie bou nie. Met u sal ons gesterk deur u genade doen kragtige dade. Gesang 241 verse 4, 536. Kom ons bid saam. Ons kan op eie krag en wysheid niks vermag nie. Here, ons is feilbare mense wat daagliks sondig en u teleurstel. Maak ons sterk en wys, sodat andere ook ander u ook onder u kudde ingetrek kan word. Amen. Ons sing dus vervolgens uit Gesang 638, Gesang 638, verse 1 tot 4, versie 16. Gesang 154, Gesang 154, verse 1 tot 4, versie 119. Thank you.
Ons skriftuurlesing vind ons in die boek van Sagaria, Sagaria 8 verse 13 tot 17. Ek lees vanaf verse 13. En soos julle 'n vloek gewees het onder die nasies, o huis van Juda en huis van Israel, so sal ek julle verlos, dat julle 'n seën kan wees. Wees nie bevrees nie, laat julle hande sterk wees, want so sê die Here van die leerskare, soos ek my voorgeneem het om julle kwaad aan te doen, toe julle vaders my vertoren het, so sê die Here van die leerskare, en ek daar geen berou van gehad het nie. So het ek my weer voorgeneem om in hierdie dag goed te doen aan Jerusalem en die huis van Juda. Wees nie bevrees nie. Dit is die dinge wat julle moet doen. Spreek die waarheid met mekaar, beoefen waarheid en 'n regspraak van vrede in julle poorte. En julle moet nie mekaar se onheil in julle hart versin nie en nie die valse eed lief hê nie, want dit alles haat ek, spreek die Here. Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. Ons sing vervolgens uit Gesang 231 verse 1 tot 3, verse 149. Gesang 300 vers 1 tot 3, verse 22 van Gesang 300. Thank you.
Kom ons bid saam die gebed wat ons hemelse Vader ons geleer het. Onse Vader wat in die hemele is, laat die naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Gesang 418, gesang 418, verse 1 tot 4, wysie 132. Gesang 656, gesang 656, verse 1 tot 5,
Versie 115 van Gesang 656. Thank you.
sê baie dankie, liewe broers en susters, dat u deel uitgemaak het van ons aanbiddingsdiens met sang en gebed. Mag die Here vir u wonderlik verder seën en wees veilig in hierdie nag. Kom en ons ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Wees veilig en wees geseend. Baie, baie dankie.